Interlock is vir my as verskaffer 'n integrale deel van elke bespuiting, want Interlock verseker dat die chemikalie wat ek toedien, die teikenarea bereik. Die gewasse waarop ons Interlock gebruik, varieer van mielie, soja, sonneblom. Ons gebruik dit basies op enige bespuiting wat ons doen. Vir verhoogde spuitdruppelbedekking, wat telke male die teiken bereik. Kies Interlock.